sê my, waar sit lekker Tracy? En dan moet ons ook praat natuurlik oor die nuwe meier vrou Suid-Afrika, Shido Fatso, met haar pragtige curvaceous lyf wat 'n absolute nuwe era binne gaan. In the middle of the night I wake up wanna talk to you, but you're giving me the blind side. Dis tussen ons TBT, donderdagmiddag 6:30, net hier op Kyk Net en Kie.